Ons is in die tyd van die kerklike jaar wat ons Epifanie en ons tema vandag is nog net 40 dae. Die tekste wat ek vir vandag gekies het, is 2 tekste. Die een kom uit Tema, wat 'n stuurverhaal is. Die ander een kom uit Markus, wat 'n roepingsverhaal is. En hierdie is tradisionele tyd in die kerk, waar ons reflekteer of nadink oor God se verskyning tussen ons in ons Here Jesus Christus. Epifanie, die woord Epifanie beteken God se verskyning of God se openbaring. Die Epifanie fees word hoofsaaklik in die westerse en die oosterse kerke op 6 Januarie gevier, maar ons in die meer tradisionele kerke hier in Suid-Afrika, ons vier Epifanie die naaste Sondag aan die 6de Januarie. En in die tyd dink ons nou natuurlik na oor God wat sy gesig vir ons kom wys het in ons Here Jesus Christus. Hy het sigbaar geword en hy het hier tussen ons kom bly. Kom ons lees saam ons tekste vir vandag. Ons lees eers Jona 3 vers 1 tot 5 en daarna ons Markus 1 vers 14 tot 15 lees. Die woord van die Here het die tweede keer tot Jona gekom. Staan op, gaan na Nineve, die groot stad, en verkondig aan die stad die boodskap wat ek jou opdra. Jona het opgestaan en na Nineve gegaan, soos die Here hom beveel het. Nineve was 'n uitsonderlike groot stad, 3 dae se loop van kant tot kant. Jona begin om die stad binne te gaan, 'n dag se loop ver, en hy het uitgeroep, nog net 40 dae, dan word Nineve verwoes. Die mense van Nineve het in God geglo en 'n vasdag uitgeroep. En hulle het almal, belangrik en onbelangrik, rouklere aangetrek. Nadat Johannes gevange geneem is, dit is nou in Markus 1 vers 14 tot 15, het Jesus na Galilea gegaan, waar hy die evangelie van God verkondig het. En hy het gesê, die bestemde tyd is vervul, en die koninkryk van God is op hande. Bekeer julle en glo die evangelie. En ons lees vandag so ver in die woord van die Here. Jona het nog altyd, dit is onthou, ek het nie baie lang terug ook uit Jona boodskap gebring. Jona het nog altyd ons verbeelding aangegryp. Dit is ook die boek wat seker die meeste debat nog ontteken het. Hierdie boek wat maar uit 4 hoofstukke bestaan, inspireer al vir eeue lank skrywers, skilders, kunstenare en teoloë. En jy mag dan vanoggend vir my vra, maar waaroor al hierdie boek? Jona is toch immers 'n eenvoudige boek. Toe nie. Hierdie boek gryp 'n mens se verbeelding. As jy dit eers gelees het, dan kan jy nie anders as om keer op keer weer terug te kom en dit weer te wil lees. 'n boek wat 'n mens laat dink en 'n mens laat wonder. Jona is 'n boek wat ons baie moeilik dateer. Ons is nie 100% seker wanneer hy geskryf is nie, maar die slim mense sê hy so tussen 750 en 250 voor Christus, reg mooi in die persiese tyd is hy geskryf. En van die profeet self weet ons nog nie veel nie. Al wat ons weet is dat die hoofkarakter in hierdie verhaal is geskoei op 'n profeet waarvan hom met dieselfde naam uitgat Heer waarvan ons lees in 2 Konings 14 vers 25. Die stad Nineve is so 600 km, 660 km noordoos van Israel en was die laaste hoofstad van die nuwe Assiriese ryk gewees. Hierdie stad is in 612 voor Christus verwoes. In Jona is Nineve hierdie simbool van al hierdie onreg wat die Assiriërs hulle vyande aangedoen het. En daarom word
hierdie stad in Jona het in 'n baie slegte lig gestel. Waarom hou Jona nie van die stad en sy mense nie? Dis die rede hoekom hy nie die boodskap vir hierdie mense wil bring nie. Hy het hierdie gevoel van wrok en haat teenoor die mense van Ninive. Hoofstuk 3, ons teks wat ons vandag lees, begin na die episode van Jona waar hy die visse maag was. En hier kom die woord van die Here vir die tweede keer aan Jona. Maar hierdie opdrag is 'n bietjie anders. Jona kry nie vooraf die boodskap. Die Here gaan hom die boodskap gee. En dit is vir Jona so 'n bietjie minder konfronterend. Jona is maar slegs hierdie monster van God. God kom en hy gee hierdie keer vir Jona hierdie tweede kans. Die vraag is, wat gaan Jona met hierdie tweede kans van hom doen? Hierdie keer is hy gehoorsaam en hy gaan na hierdie stad. En in ons teks sal ons agterkom dat Jona baie stiller is as in die eerste gedeelte van die boek Jona is. Hy gaan soos wat God hom stuur. En die eerste woorde wat ons van hom hoor is hierdie baie kort boodskap. Nog net 40 dae, dan word Ninive verwoes. Hierdie is moontlik die kortste boodskap van enige profeet in die Bybel. Jona koppel nie eens God se naam aan hierdie boodskap. Hierdie kort preek ontlok hierdie geweldige reaksie van die nederigste mens op straat tot die koning, selfs die diere gaan in ry en het berou oor hulle dade. En God sien hierdie mense se berou en hy besluit, hy gaan nie hierdie stad verwoes nie. God verander van die stad. God vergewe die mense van Ninive sonder dat hy nodig gehad het vir Jona om namens hom eintlik in te tree. God se genade maak dat hy nie sy besluit deurvoer nie. En ek wil hê julle moet mooi hoor wat ek hier vir julle sê. God se genade maak dat God van gedagte verander. God lyk anders as wat ek en jy ooit sou dink. Hy word eerstens gebore as 'n baba en 'n kind. En daar is min triomf eintlik in sy aardse optredes. Hy beloof geen politieke magsvertoon en uitkomste terwyl hy op aarde is. En in die Markus teks kom roep Jesus uit: bekeer julle en glo die evangelie. Met ander woorde, sy volgers moet in 'n manier van dink verander. Die mense van Ninive het hulle manier van dink verander toe Jona sy God se boodskap aan hulle oordra. En die woord wat Jesus hier gebruik in ons Markus teks is metanoia. As ons metanoia na Engels vertaal, dan beteken dit to change one's mind. In ons teks Jona vandag is dit God wat sy gedagte verander, wat sy mind change. Is dit God wat sê, ek kry julle jong. Ons sien nie altyd dit raak as ons hierdie teks lees. Dit is presies wat gebeur het met ons Here Jesus se vleeswording toe hy aarde toe gekom het. God het sy gesig vir ons kom wys. En weet julle wat? Ons het nie daarvan gehou nie, net soos Jona nie daarvan gehou het wat God opgesê het om te doen. Jesus se persoonlikheid en sy optrede het ons nie altyd gepas nie. Net soos wat God se optrede nie vir Jona gepas het. In hierdie Jona verhaal kry ons te doen met die mens se hardkoppigheid.
Jona gaan vir hierdie tweede keer, gaan hy Ninive toe. Maar hy het hierdie stil stuipe, soos 'n stout seentjie. En al wat Jona praat is, die kort boodskap, net 40 dae, dan word Ninive verwoes. Hy gaan sê dit eers vir die koning, hy loop so net daar op straat, en hy sê, hy het die houding van, daar's dit God, ek het ons nou gedoen wat hy van my gesê het ek moet doen. Kan ek nou asseblief aangaan met my lewe? Dis die houding wat Jona gehad het. Nie baie verskillend eintlik van die eerste keer toe hy in die vis se maag beland het. Al is Jona hardkoppig, gaan God nie ophou om sy boodskap by Ninive of in Ninive te laat afneem. Hy gebruik Jona met houding. En met respect te sê, ons sit hier met Jona se harde kop hier in die een kant en God se harde kop in die ander kant. Maar God is van die begin af, van die begin van tyd af, sy onwankelbaar en dieselfde. Sy aard en sy wese is onwankelbaar. Jona se boodskap nog net 40 dae dan word Ninive verwoes en Jesus se boodskap, ek keer julle en glo die evangelie. Mooi vir my en jou uit om anders te kyk, om anders te begin dink. Dit doel is uit om ons gedagtes te verander. En nie net ons gedagtes nie, maar ook ons harte. Jona kom en hy kom doen dit so opvaardig. Hy gaan net en hy gaan doen dit net sodat hy vir God net kan sê, daar's ek weet dit goed doen. Volgens my het Jona nie werklik waar sy hart verander. God gaan aan die ander kant. En hy wil met sy hele hart genade bewys teenoor hierdie mense van Ninive. En volgens my het God net gewag vir hierdie mense om berou te doen. Nie oomblik toe hulle berou doen. Toe sê God, hier is my genade. Jona aan die ander kant gaan sit soos 'n stout seentjie op die heuwel buite die stad. En hy wag sodat hy vir God kan verbyt. God vergewe, Jona vergewe nie. Ek wil hê ons moet vang na so 'n kort, so 6 minute videoetjie wat ek vir jou gaan wys. Want ons moet kyk wat handel oor vergifnis. Hierdie verhaal gaan oor 'n oormoeg brandweerman wat 'n ongeluk veroorsaak het waarin die dorp se pastoor se vrou en hulle ongebore baba dood verongeluk het. You see, we prefer to wait until we feel like forgiving. But if we do that, at the fire department, we work 24-hour shifts. And that particular day, we didn't get any sleep. It was literally like 3 or 4 seconds to nod off and across the center line and to meet the other car. Forgiveness is a choice, not a feeling. I'm supposed to be a helper, an EMT, a paramedic, and fireman that helps in these tragic situations, and here I am, calls this. See, forgiveness makes us victorious. 2 men of service, one a pastor, the other a rookie firefighter, forever bound in tragedy. For them, it's hard to believe over a decade has passed. I can still see it, I can still smell it, the horrendous noise and the glass breaking. When the grief counselor approached in the hospital, Eric Fitzgerald knew his wife, June, was gone, leaving their 19-month-old daughter, Faith, without a mom. Faith's just sitting playing in a little hospital bed with the nurse. Of course, she sees me, she reaches out. I don't know what she understood really, but she crawled to my lap and she just went to sleep. And I was thankful because I got to pretend that everything was okay. I was at the hospital and a police officer came in and he said, I don't know if anyone's told you, but
June didn't make it. And he also told me, he said that, by the way, she was 7 months pregnant, and the baby didn't make it either. Eric, you had the opportunity to really say to the judge, you know what, I think this guy deserves some hard time. What did you do? I remember somebody said this in another sermon. In moments where tragedy happens, or even hurt, that there's opportunities to demonstrate grace or there's evidence, and I chose to demonstrate grace. The men knew of each other, but endured their grief apart until the 2-year anniversary of June's death. Max Wetzel had stopped by the grocery store to buy a condolence card for Eric when he spotted him in the parking lot. Eric starts walking out of the grocery store, starts walking towards my truck. What do you see in the window? He was just bald. Yeah. So I just walked up and I just hugged him. What do you say? Sometimes things are best said in the words. That hug must have felt like someone had just put a pin in 2 years of pressure. That was the biggest relief I ever felt. He just said from the start that he forgive me. And just hearing him say those words, it just impacted my life completely. They talked for 2 hours that day, and where you might imagine the relationship would end. I said, man, I don't know what you can say to this. I said, but I just feel like in my spirit I'm supposed to stay connected to you somehow. And he's like, dude, I feel the same way. We knew it was something special. We just had this instant bond. It's unexplainable. It was just easy to talk to each other. We just talk about life, just how we're doing and just moving forward. And he said, don't let this define you. Meeting with Eric gave me hope that we're going to be okay. As the years unfolded, strangers became friends, and something even more. I'm witnessing a little bit of a miracle with you two sitting here together. There's a bond that we have that's unexplainable. He's like a big brother to me. We have a lot of fun together. As weird as it may sound and crazy, but we do. It's just unique. I can't say this is a beautiful story. It's kind of great. It doesn't. It's nasty. It's real. And it's something that I'm going to struggle with for the rest of my life. Both men viewed their friendship as a sign from above. Another sign? Years later, Eric remarried and was expecting a child. The baby was born on the same due date as the son he'd lost. Forgiveness is not minimizing the offense. Eric practices what he preaches and raised his daughter Faith to choose love over anger. So next year, I'm just going to play Washington. I usually just say in the long run in car accident. I just don't want people to think that Matthew's a bad person because he isn't. He just made a mistake. I just want her to know that she's loved. She's not alone. Throughout her whole life, I'll be there for her. No matter what. So just seeing Faith, holding my kid, it puts a smile on my face. It hurts, but it's the cards that we were dealt. And now it's our story together. It reminds me that there's grace and there's hope and there's good. I'm choosing that. One day, we'll all kind of hang out. And so, you guys will be accountable. And I think that's going to be a great day. Hoe mooi is hierdie hartseer verhaal. Hierdie jongman begaan hierdie fout. Ons almal weet en ons almal kan nie sit en dink hy moes nooit hoog agter sy voertuig se steering moet sit. Maar hy het. Hierdie besluit van hom het hierdie pastoor se vrou en hulle ongebore baba
se lewe geneem. Hierdie besluit van hom sou nie net sy lewe vir altyd verander nie, maar ook hierdie pastoor en hulle 19 baba se lewe vir altyd verander. En kan jy jou voorstel hoe hierdie jong man moes gevoel het, toe hy gehoor het, hy het die vrou en hulle ongebore baba se dood versoek. En nog meer, kan jy jou voorstel hoe hierdie pastoor moes gevoel het, toe hy gehoor het uit sy vrou en hulle ongebore baba verloor. Maar hierdie pastoor sê in hierdie video iets baie mooi en aangrypend vir my. Hy sê die volgende, en ek het dit sommer self vertaal. In oomblikke wanneer tragedie en seer kry, soos hierdie gebeur, is daar 'n geleentheid om genade te demonstreer of wraak te neem. Hy het gekies om genade te bewys. En sy raad aan hierdie jong man is eintlik nog mooi. Hy sê vir hom, do not let this define you. Moenie dat dit wat gebeur het nou jou definieer, jou maak wie jy is. God se genade is groter as enige mens se dade. Dit is wat die Jona verhaal vir my en jou opneem. Hierdie stad se dade kon nie keer dat God se genade oor hierdie stad en sy mense moes kom. Omdat hulle berou toe, is God daar met sy genade. Jesus se oproep in Markus om die evangelie te gehoorsaam en om dit te ken en om ons te bekeer, vra vir ons om ons harte en ons gedagtes te verander, om God se genade te ontvang en om hierdie genade wat ons van God kry ook aan ander te bewys. Dit is wat hierdie ware verhaal van hierdie pastoor en hierdie jong brandweerman vandag vir my en jou prakties om demonstreer en om bewys. Ons aanbid 'n God van genade. 'n God wat uit genade mens kom word het en hier tussen ons kom leef het. Wat ons kom leer wat ware genade is. Die vrou wat op oorspelde was. Die man langs hom aan die kruis. Jesus se gebed, Vader vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen. Sy sterwe. 'n God hier in Jona wat 'n hart het wat kan verander. Dis die God wat ek en jy aanbid. My uitnodiging vandag aan jou is hier aan die begin van 2024. Gaan jy in 2024 genade of wraak kies? Is daar dalk op hierdie stadium in jou lewe iemand teenoor wie jy 'n wrok raak? Iemand aan wie jy genade moet bewys? Ek wil aan jou vra, wil jy nie hier in 2024 kom kies om genade te bewys? Weet julle wat, die tyd is so kort. Die lewe is kort. Moenie dat die slegte dinge wat met jou gebeur het of gebeur, jou laat definieer. Moenie dat dit maak wie jy is. En die woorde van hierdie pastoor, do not let this define you. Moenie dat wraak en haat jou definieer. Kies dat genade jou definieer. Amen. Kom ons staan nie meer. O Vader van genade,
Dankie dat ons ongedeeld kan wees. En kan weet dat selfs net ons hier wees genade is. Dankie dat as ek hier voor staan en ek kyk so oor almal wat hier voor my sit, dan sien ek jare en jare, baie meer tydlinge van genade. Jare waarin U ons elke dag in U Vaderhand toegevou het. Here, as ek op hierdie week terugkyk en ek sien die reën wat so die hemel uit op ons neerval, dan sien ek ook genade en U versorging daarin. En dan moet sê ek vir U dankie daarvoor. Vader, help vir ons om sagte harte te kry, om die harte van ons Here Jesus Christus te kry, en om soos hy geleef het, ook hier te kom en Jesus vir die wêreld te wys. Maar ons elke dag, Here, dit bid ek nie omdat ek dit enigszins verdien, maar bid met genade en uit afhanklikheid van U, in Jesus naam. Amen.